Die oggendson skyn deur die vensters van die weelderige viljoenlandgoed in Stellenbosch, waar wynlande soos 'n tapijt oor die heuwel strek. Annika van der Merwe staan voor die indrukwekkende hek, haar hande krampagtig om haar verslyte handsak geklem. Die pragtige Kaaps-Hollandse herehuis met sy wit mure en strooidak lyk soos iets uit 'n tydskrif, 'n wêreld verwyder van die klein woonstel wat sy nou haar tuiste noem. Kom binne, sê die huishoudster, mevrou Radebe, terwyl sy die swaar houthek oopmaak. Meneer Viljoen is nie hier nie, maar mevrou verwag jou. Annika volg haar deur die perfek versorgde tuin. 6 maande gelede was haar lewe heel anders. As 'n oftalmologiese tegnikus by die Kaapstad Ooginstituut het sy 'n goeie salaris verdien en 'n betekenisvolle loopbaan gehad. Totdat sy die moed gehad het om vrae te vra oor de Swanepoel se twyfelagtige diagnoses en oor behandeling van pasiënte. Jy verstaan nie hoe besigheid werk nie, het die direkteur gesê toe hy haar in sy kantoor ontbied het. De Swanepoel bring baie geld in. Die keuse was eenvoudig, bly stil of bedank. Annika het haar beginsels gekies, maar nou moes sy die prys betaal. Skoonmaakwerk by die landgoed van die rykste wynboer in die streek was al wat sy kon kry. Die binnekant van die huis is selfs meer indrukwekkend, mengsel van koloniale erfenis en moderne luukse. Annika voel uit plek in haar eenvoudige klere. Jy moet die nuwe skoonmaker wees. Die stem is koel en gesofistikeerd. Elise Viljoen staan bo aan die trap, 'n slanke vrou in haar vroeë 30's met vlekkelose klere en 'n perfekte blos. Haar blonde hare is in 'n elegante styl opgesteek en haar ontwerpersuitrusting skree geld. Ja, mevrou Viljoen. Ek is Annika van der Merwe. Elise daal af met die grasie van iemand wat weet sy word dopgehou. My man, Hendrik, is op 'n sakereise in Johannesburg. Hy is selde hier, so jy sal hoofsaaklik met my werk. Sy glimlag, maar die warmte bereik nie haar oë nie. En natuurlik met Mia, my stiefdogter. Elise lei haar deur die huis, verduidelik haar pligte, badkamers, vloere, vensters, stof, alles moet vlekkeloos wees. Die salaris is goed, ten minste. Een belangrike ding, sê Elise, terwyl hulle voor 'n geslote deur in die oostelike vleuel stop. Mia het 'n seldsame oorerflike toestand. Sy verloor haar sig. Elise se gesig versag en vir 'n oomblik lyk sy amper kwesbaar. Ons is baie beskermend teenoor haar. As jy haar sien, moet jy jou stem aankondig sodat jy haar nie skrik nie. Annika knik. Ek verstaan, mevrou. Ek was 'n oftalmologiese tegnikus voordat. Wat? Elise se oë vernou effens. Ek het in 'n oogkliniek gewerk. Ek het pasiënte gehelp met oogtoetse en prosedures. Interessant. Elise se gesig is onleesbaar. Wel, hier is jy net 'n skoonmaker. Onthou dit. Die woorde is sag, maar die boodskap is duidelik. Ken jou plek. Later die middag, terwyl Annika die groot vensters in die studeerkamer poleer, hoor sy 'n sagte geluid. Sy draai om en sien 'n klein figuurtjie by die deur. 'n Dogtertjie met donker krulhare en 'n bleek gesiggie staan daar, haar hand teen die deurkusyn. Hallo. Die dogtertjie se stem is onseker. Is iemand daar? Hallo, jy moet Mia wees, sê Annika sag. Ek is Annika, die nuwe skoonmaker. Die dogtertjie draai haar kop na Annika se stem, maar haar oë fokus effens verby haar. Jou stem klink vriendelik, sê sy en beweeg versigtig die kamer in, haar hande uitgestrek om meubels te voel. Annika sien hoe die kind haar voete versigtig lig, asof sy vir hindernisse voel. Iets aan die manier waarop sy beweeg vang Annika se aandag. Na jare in die oftalmologie, het sy geleer om die subtiele tekens van verskillende oogkondisies te herken. Hoe oud is jy, Mia, vra sy, terwyl sy die labmiddel neersit. Ek is 7, antwoord die dogtertjie. Maar ek word 8 volgende maand. Mia voel haar pad na 'n stoel en gaan sit, haar bene swaaiend. In die helder middaglig kan Annika die kind se oë duidelik sien. Haar pupille is abnormaal vergroot, wat die meeste van haar warm brein-irisse verberg. Kan jy enigiets sien, Mia, vra Annika sag. Die dogtertjie kyk af. Ek kan skaduwee sien. Soms meer in die oggend. Voordat Annika verder kan vra, kom Elise die kamer binne. Mia, wat doen jy hier? Dit is tyd vir jou middagbehandeling. Elise se stem is dringend, haar glimlag gespanne. Jammer, mamma Elise. Ek het stemme gehoor. Elise se uitdrukking versag onmiddellik. Dis reg, skat.
Kom, Ter Swanepoel het nuwe medisyne gestuur wat ons moet probeer. Annika Vries. Ter Swanepoel. Dieselfde dokter wie se twyfelagtige praktyke haar werk gekos het. Verskoon my, mevrou, sê sy, maar het u gesê der Pieter Swanepoel? Elise se oë vernou. Ja. Hy is 'n briljante spesialis. Ken jy hom? Net by naam, lieg Annika. Ek het van sy werk gehoor toe ek in die mediese veld was. Hy is die beste in Suid-Afrika, sê Elise ferm. Hy is die enigste een wat Mia se toestand werklik verstaan. Terwyl Elise die dogtertjie uit die kamer lei, let Annika op hoe Mia se klein hand aan die muur voel verleiding, hoe sy byna oor die drempel struikel. Maar daar is iets anders ook, iets wat haar professionele oog vang. Die manier waarop Mia se hande effens die vingers onseker tril terwyl sy probeer om objekte vas te hou. Haar koördinasie lyk aangetas. Dit is nie tipies van die meeste oorerflike oogtoestande nie. Die volgende oggend begin Annika vroeg met haar skoonmaakpligte. Sy vee die stof van die antieke meubels in die woonkamer af toe Mia inkom, stadig en versigtig. Hallo? Is iemand hier, vra die dogtertjie. Dis ek, Annika, antwoord sy sag. Ek maak net die woonkamer skoon. Mia glimlag in die rigting van haar stem. Ek het gedink ek het iemand gehoor. Mamma Elise is besig om met die tuinier te praat, en ek was verveel in my kamer. Annika let op dat Mia anders lyk as gister. Haar bewegings is meer seker en sy stoot nie haar hande so ver voor haar uit nie. Interessant. Hoe voel jy vandag, Mia? Die dogtertjie trek haar skouers op. Goed, dink ek. My oë brand nie so erg soos gisteraand nie. Sy voel haar pad na die bank toe. Dis altyd beter in die oggend. Voor jou behandelings, waag Annika. Mia knik. Ter Swanepoel sê die medisyne sal my help om nie heeltemal blind te word nie. Maar dit maak my oë brand en my kop seer, en dan sien ek minder. Sy leun vorentoe en fluister, moenie vir mamma Elise sê nie, maar ek dink die druppels maak dit erger. Annika gaan sit langs die kind. Mia, watter soort druppels gee sy vir jou? Ek weet nie. Dis in klein botteltjies, 3 keer per dag. Mamma Elise sê as ek nie my medisyne neem nie, sal ek nooit weer kan sien nie. Mia se vinger speel met die soem van haar rok. Sy sê ook ek moet maak asof ek niks kan sien nie wanneer pappa hier is, sodat hy nie teleurgesteld is nie. Annika voel hoe haar wenkbroue saamtrek. Maar hoekom? Mia. Elise se stem knetter deur die kamer. Wat het ek jou gesê oor alleen rondwaal? Sy kom ingestorm, haar gesig gespanne van bekommernis. Jy kon geval het. Jammer, mamma Elise. Ek was net eensaam. Elise se uitdrukking versag onmiddellik. Natuurlik was jy skattebol. Sy draai na Annika, haar oë nou koud. Ek betaal jou om skoon te maak, nie om met my dogter te gesels nie. Verskoon my, mevrou Viljoen, sê Annika terwyl sy opstaan. Ek sal voortgaan met my pligte. Elise neem Mia se hand. Kom, liefie. Dis tyd vir jou oggendbehandeling. Terwyl hulle wegstap, hoor Annika Elise sag praat, onthou wat ek jou geleer het. Ons moet sterk wees, en ek is die enigste een wat verstaan wat jy deurgaan. Annika gaan terug na haar skoonmaakwerk, maar haar gedagtes is in beroering. Iets is nie reg nie. In haar jare as oftalmologiese tegnikus het sy geleer om die tekens van verskeie oogkondisies te herken, en wat sy by Mia sien, lyk nie na 'n tipiese oorerflike degeneratiewe toestand nie. Die volgende paar dae hou Annika die situasie noukeurig dop. Sy let op hoe Mia beter funksioneer in die oggend, voordat sy haar behandelings ontvang. Na elke dosis word haar koördinasie slegter, sy kla van brandende oë en hoofpyn, en haar pupille bly abnormaal vergroot. Op die 5de dag kry Annika haar kans. Terwyl sy die groot badkamer skoonmaak wat aan Elise se slaapkamer grens, sien sy 'n klein persmandjie op die wastafel. Daarin is verskeie medisyne botteltjies. Annika kyk vinnig oor haar skouer voordat sy een optel. Die etiket wys dit is 'n sterkte van atropien wat gebruik word vir oogterapie, maar teen 'n dosis wat normaalweg slegs vir diagnostiese doeleindes gebruik word, nie vir daaglikse behandeling nie. Langs dit is 'n bottel siklopentolaat, nog 'n pupilvergroter en verskeie ander medikasie wat bekend is om wasig en ligskeidheid te veroorsaak as neeweffekte. Annika se hart sink.
Hierdie kombinasie van oogdruppels, veral teen hierdie konsentrasies, sou enige persoon se sig tydelik verswak. Wat maak jy? Annika swaai om. Elise staan in die deuropening, haar arms gevou. Ek was net besig om die badkamer skoon te maak, mevrou Viljoen. Elise stap nader, haar beweging stadig en doelgerig. Sy neem die medisynebottel uit Annika se hand en plaas dit terug in die mandjie. Hierdie is private sake, sê sy koel. De Swanepoel se behandelings vir Mia is baie gespesialiseerd. Annika sluk haar vrees in. Ek kon nie help om te wonder nie, as 'n voormalige oftalmologiese tegnikus, weet ek dat atropien teen hierdie konsentrasie gewoonlik nie vir langdurige gebruik. Jy is 'n skoonmaker, onderbreek Elise, haar stem skerp. Nie 'n dokter nie. De Swanepoel het jare se ervaring met Mia se spesifieke toestand. Watter toestand is dit presies, waag Annika? Miskien het ek soortgelyke gevalle gesien in my vorige werk. Elise se gesig word hard. Degenerasie van die optiese senuwee. Uiters seldsaam. Swanepoel is een van die min spesialiste wat dit kan behandel. Sy beweeg nader, haar stem nou sag maar dreigend. Ek stel voor jy fokus op jou werk, Annika. Mense soos jy is maklik vervangbaar. Daardie aand, in haar klein woonstel, kan Annika nie ophou dink aan wat sy gesien het nie. Die medikasie wat sy in Elise se badkamer ontdek het, is presies die soort wat De Swanepoel gereeld oor voorskryf het by die kliniek, middels wat dramatiese simptome veroorsaak wat dan meer behandeling regverdig. Sy soek deur haar ou mediese handboeke en bevestig wat sy reeds vermoed, die simptome wat Mia ervaar, vergrote pupille, ligskeid, brandende oë, hoofpyn, wasig, is almal bekende neeweffekte van die medisyne wat sy ontvang. En die feit dat Mia gevra word om blinder voor te kom wanneer haar pa teenwoordig is. Annika kan dit nie ignoreer nie. Maar wat kan 'n skoonmaker doen teen een van die rykste families in die streek en 'n gerespekteerde dokter? Die volgende dag is die huis in beroering. Hendrik Viljoen, die miljoener wyn. Oer is vroeër as verwag tuis van sy besigheidsreis. Die huis is in 'n frenesis van aktiwiteit, met mevrou Radebe wat ekstra blomme rangskik en die kok wat Hendrik se gunsteling maaltye voorberei. Annika vee die vloere in die voorportaal toe die voordeur oopgaan. Lang gesette man in 'n dierpak stap in, sy gesig streng, maar aantreklik, met diep plooie om sy oë wat van jare in die son tussen die wynlande getuig. Papa. Mia se stem weergalm deur die huis. Die dogtertjie verskyn bo aan die trap, haar bewegings meer onseker as vroeër vanoggend. Annika sien hoe Elise se oë wyd word van paniek. Mia, liefie, bly waar jy is. Ek sal jou help om af te kom. Elise haas haarself op die trap en gryp Mia se arm net toe die dogtertjie struikel. Skattebol, onthou, jy moet versigtig wees, fluister sy hard genoeg vir almal om te hoor. Jou oë is vandag baie sleg. Hendrik frons terwyl hy sy aktetas neersit. Hoe gaan dit met haar behandeling? Het jy De Swanepoel onlangs gesien? Elise lei Mia versigtig af met die trap. Ons sien hom weekliks, antwoord sy. Hy sê die medisyne help om die progressie te vertraag, maar sy trek haar skouers op 'n hulpelose gebaar. Annika kyk hoe Hendrik sy dogter omhels, sy gesig 'n masker van bekommernis. Hallo my skattebol. Hoe voel jy? Ek's okay, papa, sê Mia, haar stem klein. Net baie moeg van die behandelings. De Swanepoel sê dit kan haar baie uitput, verduidelik Elise. Maar ons moet daarmee volhou. Sy streel Mia se hare met 'n teerheid wat Annika nog nie voorheen gesien het nie. Daar is iets aan die manier waarop Elise optree, die skielike intensiteit van haar versorgende rol wanneer Hendrik teenwoordig is, wat Annika ongemaklik maak. Dit is asof sy 'n vertoning opvoer. Terwyl Annika voortgaan met haar werk, let sy op die dinamiek tussen die drie. Elise is konstant aan Mia se sy, haar aandag onverdeeld op die kind gefokus. Sy gee Hendrik gereeld opdaterings oor die vordering van Mia se behandeling, oor hoe sy die laaste paar dae 'n goeie dag of 'n slegte dag gehad het. En Hendrik absorbeer elke woord, duidelik geraak deur sy vrou se toegewyde sorg. Wat sou ons sonder jou doen, hoor Annika hom vir Elise fluister. Jy het jou hele lewe rondom Mia se toestand georganiseer. Die herontmoeting tussen pa en dogter is opreg, maar Annika kan nie help om op te merk hoe Mia meer onseker optree as gewoonlik nie, meer hulpeloos. Sy strompel meer, hou haar kop skuins asof sy niks kan sien nie, terwyl Annika haar vroeër daardie oggend sien lees het.
Die volgende oggend is Annika besig om Mia se slaapkamer skoon te maak toe die dogtertjie terugkom van ontbyt. Haar pa het vroeg vertrek vir 'n vergadering in die dorp en Elise is besig met 'n telefoonoproep in haar studeerkamer. "Hallo Annika," sê Mia, haar bewegings meer seker as die vorige aand. "Hallo Mia, hoe voel jou oë vandag?" Die dogtertjie kyk versigtig rond voordat sy antwoord. "Beter. Ek kan jou amper sien." Sy gaan sit op haar bed. "Ek moes gister voorgee dat ek niks kon sien nie omdat pappa tuis was." Annika sit haar skoonmaakdoek neer. "Hoekom moet jy voorgee, Mia?" "Mamma Elise sê ek moet." Sy sê as pappa weet dat ek soms beter kan sien, sal hy dink ek word beter en dan sal hy hartseer wees wanneer ek weer slegter raak. Sy skop haar voete teen die bed. "Maar ek word nie regtig beter nie. Na my medisyne kan ek altyd minder sien." Annika gaan sit langs haar. "Hoe lank gebruik jy al hierdie medisyne?" "Sedert mamma Elise met pappa getrou het, omtrent 'n jaar gelede." Mia trek haar skouers op. Sy sê my regte mamma het dieselfde siekte gehad. "Het jy probleme met jou oë gehad voordat jou pa met Elise getrou het?" Mia skud haar kop. "Nee. Maar mamma Elise sê die dokter het die siekte vroeg gevang en dis hoekom ons soveel behandelings doen." Sy leun nader. "Ek mis om te kan lees en teken. Ek probeer soms in die oggend voor my medisyne, maar mamma Elise sê ek moenie my oë oorspan nie." Die gesprek word onderbreek wanneer hulle Elise se voetstappe in die gang hoor. Annika staan vinnig op en begin weer skoonmaak. "Mia, liefie, dis tyd vir jou oggendbehandeling," kondig Elise aan terwyl sy die kamer binnekom. Sy hou 'n klein bottel oogdruppels en 'n spuit vas. Mia sug. "Moet ek? My oë voel vandag beter." "Jy weet wat de Swanepoel gesê het," antwoord Elise streng. "Ons kan nie 'n dosis oorslaan nie, selfs op goeie dae. Die siekte sal vererger." Annika hou haar asem in terwyl sy die interaksie dophou. Elise se hand bewe effens terwyl sy die druppels voorberei, haar gebare byna ritualisties. Daar is 'n vreemde intensiteit in haar oë, 'n soort obsessiewe fokus. "Ek sal julle privaatheid gee," sê Annika en beweeg na die deur. "Bly," sê Elise skielik. "Ek kan jou hulp gebruik." Hou Mia se kop vas terwyl ek die druppels insit. Verras beweeg Annika nader. Terwyl sy Mia se klein gesiggie vashou, kyk sy toe hoe Elise verskeie druppels in elk van Mia se oë plaas. Die kind krimp ineen, haar gesig vertrek van ongemak. "Dit brand," kla Mia, "ek weet, skattebol, maar dis hoe ons weet dit werk." Elise vul nou die klein spuit met 'n helder vloeistof. Nou die medisyne wat de Swanepoel laas week voorgeskryf het. "Wat is dit?" waag Annika te vra. Elise se oë skiet na haar. "Dit help om die optiese senuwee te beskerm." Sy administreer die vloeistof in Mia se mond. "Dapper meisie." Binne minute begin Mia se oë waterig word. Sy knip vinnig en vryf hulle. "Dis normaal," verseker Elise haar. "Gaan lê 'n bietjie, die neeweffekte sal verbygaan." Nadat Mia neergelê is, beduie Elise vir Annika om haar na die gang te volg. "Dankie vir jou hulp," sê sy, haar stem nou sagter. "Dit is nie maklik nie. Soms voel ek so alleen met hierdie las." Annika is verras deur die skielike opregtheid. "Dit moet moeilik wees." Elise knik, haar oë skielik blink van trane. "Niemand verstaan nie. My eie ma het my verlaat toe ek 10 was. Sy het net weggegaan. Ek het altyd gesoek. Eer ek sal nooit so wees nie." Sy kyk terug na Mia se kamer. "Ek sal altyd daar wees vir haar, maak nie saak wat nie. Hendrik verstaan nie regtig nie. Hy is altyd weg, besig met sy wynbesigheid. Ek is die een wat elke dag hierdie stryd saam met haar voer." Vir 'n oomblik sien Annika iets kwesbaars in Elise, iets amper desperaat in haar behoefte om nodig te wees. "U is 'n baie toegewyde stiefouer," sê Annika versigtig. Elise glimlag, maar daar is iets gespanne daaraan. "Ek probeer. Soms voel dit asof niemand sien hoeveel ek opgee nie, hoeveel ek doen." Sy vee vinnig 'n traan weg. "Ekskuus. Ek raak soms emosioneel oor hierdie situasie." Terwyl Annika terugkeer na haar skoonmaakwerk, kan sy nie help om te wonder oor die kompleksiteit van wat sy waargeneem het nie. Elise se gedrag lyk opreg, maar daar is iets onnatuurliks aan haar toewyding, asof sy 'n rol vertolk wat sy vir haarself geskryf het. Die volgende paar dae hou Annika Mia noukeurig dop.
Die patroon is altyd dieselfde. In die oggend voor haar behandelings beweeg die dogtertjie met relatiewe gemak. Na die druppels en medisyne word haar pupille vergroot, sy kla oor ligskieheid en hoofpyn en haar sig verswak duidelik. Een middag, terwyl Hendrik by 'n wynuitvoervergadering is, neem Annika 'n waagstuk. Sy klop aan Mia se kamerdeur en vind die dogtertjie alleen, halfliggend op haar bed, haar oë toegeknip teen die lig. Mia, sê Annika sag, kan ek jou iets vra? Dit is belangrik. Die dogtertjie draai haar gesig na Annika se stem. Ja. Daardie medisyne wat mamma Elise vir jou gee, het der Swanepoel ooit direk met jou gepraat daaroor? Mia skud haar kop. Nee. Hy praat altyd net met mamma Elise. Ek sien hom nie regtig nie. Annika voel haar wenkbroue optrek. Jy gaan nie saam met hulle na sy spreekkamer toe nie. Ek het een keer gegaan, maar ek het in 'n ander kamer gewag. Mamma Elise het gesê die toetse sou my oë te veel oorspan. Annika gaan sit op die rand van die bed. Mia, wanneer het jou oogprobleme begin? Die dogtertjie dink 'n oomblik na. Omtrent 'n maand nadat mamma Elise by ons kom woon het. Sy het gesê sy het opgemerk my oë lyk rooi en ek knip te veel. Toe neem sy my na der Swanepoel. En hoe het jou oë gevoel voordat jy begin druppels gebruik het? Normaal, dink ek. Mia trek haar skouers op. Ek kon lees en teken en alles doen. Maar mamma Elise sê die siekte was reeds daar, ons het dit net nie geweet nie. Annika neem 'n diep asem. Mia, ek was 'n oftalmologiese tegnikus. Ek het met oogdokters gewerk. Die druppels wat jy gebruik, hulle kan jou sig tydelik verswak. Mia se gesig vertrek in verwarring. Maar mamma Elise sê dis die enigste ding wat my help. Voordat Annika kan antwoord, vlieg die deur oop. Elise staan daar, haar gesig bleek van woede. Wat dink jy doen jy, sis sy? Annika staan stadig op. Mevrou Viljoen, ek. Uitbeveel Elise. Nou dadelik. Ek het jou gewaarsku om jou plek te ken. Mamma Elise. Mia se stem is klein en verward. Moenie worry nie, liefie, sê Elise, haar toon skielik sag. Die skoonmaker gaan nou loop. Sy verstaan nie jou mediese toestand nie. Annika kyk van Elise na die klein, verwarde dogtertjie op die bed. Ek's jammer, sê sy, wetend dat sy nie nou die argument kan wen nie. Ek sal gaan. Terwyl Annika haar skoonmaakbenodigdhede bymekaar maak, volg Elise haar na die gang. Jou dienste is nie meer nodig nie, sê sy, haar stem koud. Jy kan jou finale betaling by mevrou Rade bekry op jou pad uit. Mevrou Viljoen, sê Annika, haar hart wat klop, ek is bekommerd oor Mia die medisyne wat sy ontvang. Het jy gehoor wat ek gesê het, onderbreek Elise. Jy's afgedank. Waag dit om enigiets verder te sê, en ek sal sorg dat jy nooit weer in hierdie distrik werk nie. Terwyl Annika die leekse landgoed verlaat, voel sy 'n knop in haar maag. Sy kan nie net wegloop nie. Sy weet wat sy gesien het. Die medisyne wat Mia ontvang is nie vir 'n degeneratiewe toestand nie. Hulle veroorsaak tydelike simptome wat lyk soos 'n ernstige oogtoestand. Maar wat kan sy doen? Wie sal na 'n werklose oftalmologiese tegnikus luister teenoor die gesaghebbende der Swanepoel en die invloedryke Viljoen familie? 2 dae later, na baie beraad, besluit Annika op 'n plan van aksie. Sy neem 'n minibus taxi na die biblioteek in die naaste groot dorp en spandeer ure om navorsing te doen oor medisynemisbruik en die wetlike implikasies daarvan. Sy lees ook artikels oor 'n seldsame psigologiese toestand, Munchausen-sindroom by volmag, waar versorgers opsetlik simptome by diegene onder hulle sorg veroorsaak om aandag en simpatie te kry. Al die tekens is daar, Elise se oordrewe versorgende rol, die beheer oor alle mediese inligting, die isolasie van Mia, die aandag en waardering wat sy van Hendrik ontvang vir haar opoffering. En Mia se vreemde instruksies om voor te gee, sy is blinder wanneer haar pa in die ronde is. Annika besluit om direk met Hendrik Viljoen te praat, maar wanneer sy die landgoed bel, word sy afgesit. Sy probeer 'n e-pos stuur, maar kry geen antwoord nie. Elise het duidelik seker gemaak dat haar kommunikasie geblokkeer word. Met geen ander opsie nie, besluit sy om der Swanepoel direk te konfronteer. Sy ken sy praktyk goed, sy het daar gewerk voordat hy haar gedwing het om te bedank. Sy weet ook dat hy selde sy etiese pligte nakom, maar miskien kan sy aan sy sin vir selfbehoud appeleer. Die volgende oggend gaan Annika vroeg na sy spreekkamer in Stellenbosch.
Sy vertel die ontvangsdame dat sy 'n persoonlike saak met der Swanepoel moet bespreek en wag geduldig in die voorportaal. Wanneer hy uiteindelik tussen afsprake uitkom, verstaar sy gesig by die sig van haar. Annika van der Merwe, sê hy, sy stem versigtig neutraal. Wat doen jy hier? Ons moet praat, sê sy. Privaat. Hy kyk na sy horlosie, duidelik geïrriteerd. Ek het pasiënte wat wag. Dit gaan oor Mia Viljoen, sê Annika sag. En die oogdruppels wat u voorgeskryf het. Sy gesig verander onmiddellik, 'n flikkering van ongemak wat deur sy professionele masker breek. Sonder 'n woord bedui hy na sy kantoor. Sodra die deur toe is, draai hy na haar. Wat wil jy hê, Annika? As dit geld is. Ek wil hê jy moet stop, onderbreek sy. Die medisyne wat u vir daardie dogtertjie voorskryf, veroorsaak haar simptome. Dis nie 'n behandeling vir 'n oorerflike toestand nie. Der Swanepoel gaan sit agter sy lesenaar, sy vingers vorm 'n toring voor hom. Mia Viljoen is onder my sorg. Ek verstaan haar toestand beter as. Watter toestand, dring Annika aan? Die dosisse atropien en siklopentolaat wat u voorgeskryf het, veroorsaak wypupille, ligskieheid en wasig. Dis nie 'n behandeling vir degenerasie van die optiese senuwee nie. Swanepoel se uitdrukking verhard. Mevrou Viljoen het my verseker dat jy nie meer by die familie werk nie. Waarom meng jy jou in? Omdat 'n onskuldige kind skade ly, sê Annika, haar stem wat bewe van emosie. Ek dink Elise Viljoen het Munchausen-sindroom by volmag. Sy skep die illusie dat Mia 'n oogsiekte het om aandag en waardering te kry. Swanepoel se gesig bly uitdrukkingloos, maar sy oë flits met ongemak. Dit is 'n baie ernstige bewering. Een wat ek bereid is om aan die mediese raad voor te lê, antwoord Annika. Saam met die inligting dat u medikasie teen die verkeerde dosisse voorskryf aan 'n kind. Lang stilte volg. Der Swanepoel draai sy stoel effens, sy blik nou op die venster. Die Viljoens is 'n baie invloedryke familie, sê hy uiteindelik. Hendrik Viljoen het aansienlike invloed in hierdie gemeenskap. Sy vrou is oortuigend. Sy het my verseker dat Mia se ma soortgelyke simptome gehad het voor haar vertrek. Het u ooit mediese rekords gesien? Genetiese toetse, vra Annika. Swanepoel se stilte is veelzeggend. Luister, sê Annika, haar toon sagter, ek weet u verstaan wat hier aangaan. U kan dit stop. Weier om meer van hierdie medisyne voor te skryf. Stel voor dat Mia 'n tweede opinie kry by 'n spesialis in Kaapstad. Swanepoel kyk weer na haar, sy gesig nou bereken. En as ek dit doen, sal jy vergeet van die mediese raad. Annika knik stadig. Ek gee nie om oor u reputasie nie. Ek gee om oor daardie dogtertjie. Na 'n lang oomblik staan der Swanepoel op. Ek sal dit oorweeg. Hy gaan na die deur en maak dit oop, 'n duidelike teken dat die gesprek verby is. Maar moenie dink jy kan my afpers nie. Ek het ook invloedryke vriende. Terwyl Annika wegstap, wonder sy of sy die situasie vererger het. Sy kan nie daarop staat maak dat Swanepoel die regte ding sal doen nie, maar ten minste weet hy nou dat iemand hom dophou. Terug in haar woonstel besef Annika dat sy meer bewyse nodig het. Sy kontak 'n vriendin wat nog by die oogkliniek werk en versoek inligting oor die korrekte gebruik van die medisyne wat Mia ontvang. Sy maak notas oor die neeweffekte en die gevare van langdurige gebruik. Daardie aand, terwyl sy deur haar navorsing gaan, lui haar telefoon. Dit is 'n nommer wat sy nie herken nie. Hallo? Is dit Annika van der Merwe? Die manstem is diep en formeel. Ja, dis ek. Dit is Johan Visser. Ek is die persoonlike assistent van Hendrik Viljoen. Annika voel haar hart versnel. Ja, meneer Visser. Meneer Viljoen wil met u praat. Kan u môreoggend om 9 uur by sy privaat kantoor in die stad wees? Ja, antwoord Annika verras. Natuurlik. Nadat sy die telefoon neersit, word sy oorweldig deur gemengde gevoelens. Is dit 'n deurbraak of 'n valstrik? Het der Swanepoel met Hendrik gepraat, of het Elise haar man oortuig dat Annika 'n bedreiging is? Die volgende oggend trek Annika haar netjieste klere aan, 'n eenvoudige blouse en 'n netjiese romp, en gaan na die adres wat Visser verskaf het. Dit is 'n elegante ou gebou in die middel van Stellenbosch, met die naam Viljoen Wynit in goud teen die voordeur. Die sekretarisse lei haar na 'n ruim kantoor waar Hendrik Viljoen agter 'n indrukwekkende houtlesenaar sit.
Hy lyk ouer as by die landgoed, sy gesig strak van kommer. Sit asseblief, sê hy en beduie na 'n stoel. Annika gaan sit, haar hande in haar skoot gevou om te verhoed dat hulle bewe. Ek verstaan jy het sekere bekommernisse oor my dogter se mediese behandeling, begin Hendrik, sy stem beheerst. Annika knik versigtig. Ja, meneer Viljoen. De Swanepoel het my vandag gebel, gaan hy voort. Hy het gesê jy het beweer dat my vrou Mia se toestand fabriseer. Die manier waarop hy die woord uitspreek, asof dit absurd is, laat Annika se moed sink. Maar sy het te ver gekom om nou terug te trek. Meneer Viljoen, as 'n voormalige oftalmologiese tegnikus, het ek ernstige bedenkinge oor die medikasie wat Mia ontvang. Die druppels en middels wat De Swanepoel voorgeskryf het, veroorsaak die einste simptome wat hulle veronderstel is om te behandel. Mia se vergrote pupille, ligskeheid en tydelike visieverlies is almal bekende neeweffekte van hierdie middels. Hendrik se gesig bly onleesbaar. En jy dink my vrou administreer hierdie middels doelbewus om Mia siek te maak? Ek dink dit is 'n moontlikheid wat ondersoek moet word, sê Annika versigtig. Het u opgemerk dat Mia se simptome erger is wanneer hy tuis is? Of dat sy beter kan sien in die oggend, voor haar behandelings? 'n Flikkering van twyfel beweeg oor Hendrik se gesig. My vrou is toegewyd aan Mia, sy het haar hele lewe verander om my dogter te versorg. Presies, sê Annika sag. Die rol van die selfopofferende versorger gee haar 'n identiteit en doel. Dit besorg haar u bewondering en die gemeenskap se respek. Sy leun vorentoe. Meneer Viljoen, het u ooit Mia se medikasie ondersoek? Het u ooit met die dokter direk gepraat oor haar diagnose? Het u die tweet, 'n opinie van 'n onafhanklike spesialis gekry? Hendrik se oë vernou, maar hy antwoord nie dadelik nie. Elise het altyd die mediese sake hanteer, sê hy uiteindelik. Ek is so dikwels weg, sy het aangebied om dit alles te bestuur. Verstaan ek reg dat u nog nooit persoonlik met 'n dokter gepraat het oor Mia se toestand nie? Hy skud sy kop stadig. Ek vertrou my vrou. Hoekom sou sy? Sy stem sterf weg, asof hy nou vir die eerste keer die verskriklike moontlikheid oorweeg. Ek vra nie van u om my te glo nie, sê Annika. Ek vra net dat u self ondersoek instel. Kyk na die medisyne wat Mia gebruik. Let op haar simptome voor en na die behandelings. Vra vir 'n assessering van 'n onafhanklike spesialis. Hendrik staan skielik op en loop na die venster. Sy skouers is gespanne, sy hande agter sy rug gevou. Elise was 'n geskenk toe Mia se ma ons verlaat het, sê hy sag. Sy het my dogter lief gekry toe sy geen verpligting gehad het nie. Sy het my gehelp om uit 'n donker tyd te kom. Ek verstaan dit, sê Annika, en ek twyfel nie aan haar liefde vir u en Mia nie. Maar liefde kan verdraai raak, veral as dit vermeng word met 'n persoon se eie onvervulde behoeftes. Hendrik draai terug na haar, sy gesig nou meer oop, meer kwesbaar. Wat stel jy presies voor? Neem Mia vir 'n tweede opinie. Na 'n oogspesialis in Kaapstad, iemand wat geen verbintenis met De Swanepoel het nie. Maar moenie vir Elise vooraf sê nie. Sê u neem Mia vir 'n uitstappie, net julle twee. Hendrik gaan sit weer en vryf sy gesig met sy hande. Hierdie is moeilik om te glo. Ek weet, sê Annika sag. En ek mag verkeerd wees. In daardie geval sal 'n tweede opinie bloot u gerus stel. Na 'n lang stilte knik Hendrik stadig. Ek sal dit oorweeg. Dankie vir jou moed om hier te kom. Terwyl Annika die gebou verlaat, is sy onseker of sy werklik 'n verskil gemaak het. Het Hendrik haar ernstig opgeneem, of sal hy alles aan Elise vertel sodra sy vertrek? 2 dae gaan verby sonder enige nuus. Annika probeer besig bly met die soeke na 'n nuwe werk, maar haar gedagtes keer voortdurend terug na Mia. Was die dogtertjie oukei? Het Hendrik enige stappe geneem? Op die 3de dag lui haar telefoon weer. Dit is Visser, Hendrik se assistent. Meneer Viljoen wil u by die landgoed sien. Dringend. Wanneer, vra Annika, haar keel skielik droog. Nou, antwoord Visser. Ek stuur 'n motor om u op te laai. 30 minute later sit Annika in die agtersitplek van 'n luukse sedan, op pad na die Viljoen landgoed. Die bestuurder is stil en Annika voel die spanning in haar skouers opbou. By die landgoed word sy direk na Hendrik se studeerkamer geneem en vertrek met swaar houtpanele en vol boekrakke. Hendrik is nie alleen nie.
Elise staan langs die venster, haar arms gevou, haar gesig 'n masker van koue woede. Jy het geen reg gehad nie, sê Elise onmiddellik. Jy verstaan niks van Mia se toestand nie. Hendrik hou sy hand op om haar stil te maak. Asseblief, Elise. Ons het ooreengekom om kalm te bly. Hy draai na Annika. Sit asseblief. Annika gaan versigtig sit op die rand van 'n leerstoel, haar oë wat tussen die egpaar beweeg. Ek het jou raad gevolg, sê Hendrik. Ek het Mia gister na 'n spesialis in Kaapstad geneem. Termareis aan die Universiteit se Ooginstituut. Annika voel 'n vonk van hoop. Termareis is bekend as een van die beste pediatriese oftalmologiese spesialiste in die land. En wat het hy gesê? Hy het haar oë deeglik ondersoek, sê Hendrik. Hy het gesê daar is geen teken van degeneratiewe siekte nie. Elise stap vorentoe. Een dokter. Een opinie. Pieter het Mia vir maande behandel, hy ken haar geskiedenis. Hy het ook na die medisyne gekyk, gaan Hendrik voort, ignoreer sy vrou se onderbreking. Die kombinasie en dosering wat voorgeskryf is. En dring Annika aan. Hy was kommerwekkend. Hy het gesê hierdie medisyne, veral teen hierdie dosering, kan die einste simptome veroorsaak wat Mia ervaar het. Hy verstaan nie, sê Elise, haar stem nou meer wanhoopig. Niemand verstaan hoe kompleks haar toestand is nie. Ek is die enigste een wat elke dag met haar is. Hendrik kyk na sy vrou, sy uitdrukking 'n mengsel van hartseer en ontnigtering. Ek het Mia se behandelings gestop, net vir 2 dae. Haar sig het verbeter, Elise. Geen wasig, geen ligskeid nie. Dis net tydelik, protesteer Elise. Dit sal terugkom, erger as ooit. Jy stel haar in gevaar. Termareis het gesê daar is niks verkeerd met haar oë nie, sê Hendrik ferm. Niks. Elise se gesig vertrek. Jy vertrou hierdie skoonmaker oor my. Na alles wat ek opgeoffer het vir Mia. Sy wys na Annika. Sy probeer ons familie uitmekaar skeer. Sy is ontsteld omdat sy haar werk verloor het, sy soek nou wraak. Annika bly stil, wetend dat enige verdediging nou haar saak sal verswak. Hendrik staan op en beweeg na sy vrou. Niemand beskuldig jou van enige iets nie, Elise. Maar die feite is daar. Die medisyne was verkeerd. Dit het Mia skade berokken. Ek het net probeer help, sê Elise, haar stem nou sag en brekend. Sy het my nodig. Jy was altyd weg, besig met die besigheid. Ek moes na haar kyk. Ek is die enigste een wat regtig omgee. Die kwesbaarheid in haar stem is so oortuigend dat Annika vir 'n oomblik twyfel. Miskien het Elise werklik geglo sy help Mia. Miskien was dit nie bewuste manipulasie nie, maar 'n wanhopige behoefte om nodig te wees. Ons moet professionele hulp kry, Elise, sê Hendrik sag. Vir Mia en vir jou. Vir my. Elise se stem is skerp. Ek is nie die een met die probleem nie. Ek het met Termareis gepraat oor wat gebeur het, sê Hendrik versigtig. Hy het voorgestel dat dit dalk 'n geval kan wees van 'n toestand wat Munchausen-sindroom by volmag genoem word. Elise se gesig verbleik. Dit is belaglik. Ek sou nooit meer doelbewus seermaak nie. Niemand sê jy het, antwoord Hendrik. Maar hierdie toestand is kompleks. Dit gaan oor 'n behoefte om die versorger te wees, om erkenning te kry vir opoffering. Dis 'n psigologiese toestand, Elise. Jy het dalk nie eens besef wat jy doen nie. Vir 'n lang oomblik staar Elise na haar man, dan na Annika. Haar oë vul skielik met trane. Ek wou haar net help, fluister sy. Ek wou net hê jy moes sien hoe hard ek probeer, hoe toegewyd ek is. Sy sak neer op 'n stoel, haar skouers wat ruk terwyl sy begin huil. Hendrik kyk na Annika, sy oë nou vol dankbaarheid. Dankie, sê hy eenvoudig. Ek weet nie wat sou gebeur het as jy nie ingegryp het nie. 3 weke later stap Annika die groot hospitaal in Kaapstad binne. Mia is daar vir haar finale assessering, om seker te maak dat al die effekte van die verkeerde medikasie uit haar sisteem is. Annika vind haar pad na die pediatriese afdeling, waar Hendrik en Mia in die wagkamer sit. Die dogtertjie lyk anders, lewendiger, haar oë helder en gefokus. Sy dra 'n kleurvolle rok en haar hare is versier met helder kleurige linte. Annika roep Mia uit toe sy haar sien en spring op om haar te omhels. Annika voel haar hart swel van vreugde. Hallo, liefie. Jy lyk pragtig vandag. Ek kan weer sien, sê Mia opgewonde.
regtig goed sien. En ek lees elke aand boeke en ek het begin teken. Hendrik staan op en groet Annika met 'n warm handdruk. Dankie dat jy gekom het. Mia wou so graag vir jou wys hoe goed sy nou is. En mevrou Viljoen, vra Annika versigtig. Hendrik se gesig word ernstiger. Elise is onder behandeling. Dit is nie maklik nie. Maar sy werk saam met 'n goeie terapeut. Ons hoop dat sy mettertyd weer deel kan wees van ons lewens op 'n gesonde manier. Annika knik verstaan. Ek hoop so vir julle almal se onthaalwe. Ek het maar reis vertel van jou kennis en jou moed, gaan Hendrik voort. Hy was baie beïndruk. Hy het ook gehoor van jou situasie met der Swanepoel. Annika frons. Hy het my gevra om jou te vertel dat daar 'n opening is by die Ooginstituut vir 'n senior tegnikus. Hy dink jy sou 'n aanwins wees. Annika voel 'n golf van emosie. Regtig? Ek het ook 'n versoek, sê Hendrik effens verleë. Ek soek 'n tutor vir Mia, iemand wat kan help om haar agterstallige skoolwerk in te haal. Iemand wat sy vertrou, wat verstaan waardeur sy gegaan het. Sou jy oorweeg? Ja, onderbreek Mia, wat gretig geluister het. Kan Annika asseblief my tutor wees, pappa? Annika glimlag na die dogtertjie, dan na haar vader. Ek sou vereer wees. Later die middag, nadat Mia se finale evaluasie voltooi is met die beste moontlike nuus, geen permanente skade aan haar oë nie, loop hulle saam uit die hospitaal. Die Kaapse son skyn helder en Mia draai haar gesig daarna, sonder om te krimp van pyn of ligskeheid. Dis so mooi, fluister sy. Ek het vergeet hoe helder alles is. Terwyl hulle na Hendrik se motor stap, maak Annika 'n opmerking oor die pragtige bloeiende jacaranda-bome langs die pad. Ek kan hulle sien, sê Mia opgewonde. Hulle is pers, ne? Ja, bevestig Annika, haar hart vol vreugde. Die mooiste pers. Ons kan volgende week begin met jou tutorsessies, sê Hendrik. Die argitek voltooi die planne vir die klein woonstel by die landgoed. Dit sal jou plek wees, as jy dit wil hê, naby Mia, maar steeds jou eie ruimte. Annika voel 'n gevoel van afronding, van geregtigheid. Die pad vorentoe sal nie maklik wees nie. Elise se herstel sou 'n lang proses wees, en Mia het tyd nodig om te herstel van die fisieke en emosionele trauma wat sy deurgemaak het. Maar hulle beweeg in die regte rigting. Dankie, sê sy aan Hendrik. Vir jou vertroue in my. Hendrik skud sy kop. Nee, dit is ek wat jou moet bedank. Jou moed het my dogter se toekoms gered. En Elise se toekoms ook, voeg Annika by, haar stem sag. Met die regte hulp, kan sy 'n gesonde verhouding met julle albei hê. Hendrik kyk na haar met 'n nuwe waardering. Jy is reg, ten spyte van alles wat gebeur het, besef ek dat Elise ook 'n slagoffer is van haar eie demone. Trauma kan mense op komplekse maniere vorm, sê Annika. Die verlating wat sy as kind ervaar het, het haar vrees om onnodig te wees gevorm. Haar behoefte om die onmisbare versorger te wees het haar oorweldig. Soms, sê Hendrik terwyl hy na sy dogter kyk wat nou 'n vlinder probeer vang, moet ons ander red, en soms moet ons hulle toelaat om ons te red. Hy draai terug na Annika. Jy het die moed gehad om op te staan teen 'n magtige familie en 'n gerespekteerde dokter. Hoekom? Annika glimlag liggies. Omdat die waarheid belangriker is as aansien of posisie. Omdat dit die regte ding was om te doen. Terwyl hulle in die motor klim, kyk Annika terug na die hospitaal. Sy het haar werk verloor omdat sy vrae gestel het oor twyfelagtige mediese praktyke, maar daardie selfde moed het nou gelei tot 'n nuwe begin vir haar, vir Mia en selfs vir Elise. Mia sit langs haar in die agtersitplek, haar oë wyd en helder terwyl sy uit die venster kyk, die wêreld opnuut ontdek asof sy dit vir die eerste keer sien. Weet jy, sê die dogtertjie skielik, haar hand op Annika se, toe ek nie kon sien nie, het ek steeds geweet jy was 'n goeie persoon. Jou stem het dit vertel. Dit het gelyk so sonlig klink. Annika voel trane in haar oë kom, en jou stem klink soos moed, Mia die grootste moed van almal. Terwyl die motor by die hospitaalterrein uitry, die son wat laag hang oor Tafelberg, dink Annika aan die pad wat voor hulle lê. Nuwe begin vir almal. 'n Herstelproses wat nie oornag sal gebeur nie, maar wat nou ten minste kan begin. Die waarheid het hierdie familie bevry. Nie sonder pyn nie, maar met die belofte van ware genesing. En soms is dit al wat mens kan vra vir 'n kans om te genees, om opnuut te begin, om die waarheid in die gesig te staar, hoe moeilik dit ook al mag wees.
Mia leun haar kop teen Annika se skouer terwyl hulle deur die strate van Kaapstad ry, die lewe nou vol moontlikhede vir hierdie klein meisie wat nie meer in die donker hoef te leef nie. Fin van die verhaal. Geliefde luisteraars, ons hoop dat die verhaal van Annika en Mia julle geraak het. Om hierdie emosionele reis voort te sit, het ons 'n spesiale speellys voorberei met ewe boeiende verhale. Vind dit hier deur links te klik. As julle van hierdie verhaal gehou het, moet asseblief nie vergeet om in te skryf op ons kanaal en die video 'n duim op te gee nie. Elke dag bring ons unieke verhale wat die kompleksiteit van die lewe verken. Moenie ons toekomstige inhoud misloop nie. Ons wag vir julle in die kommentare.